Goeiedag, geliefdes, en hartlik welkom by ons oordeenking vandag. Ons maak klaar met ons reis hier deur ons Bybelse CV en ons kom dan ook vandag by die vyfde oordeenking en ons staan stil by hierdie baie belangrike onderwerp, die finale handtekening op jou CV. As ware eintlik die vraag: Is Christus Jesus se naam op jou Bybelse CV? Nou, ons gaan saam lees Kolossense 3 daar vers 17. En wat julle ook al doen in woord of in daad, doen alles in die naam van die Here Jesus en dank God die Vader deur hom. Tot sover. Nou, geliefdes in ons Here Jesus Christus. Ons kom by die laaste hoofstuk, die handtekening. Jou hele Bybelse CV. Die selfondersoek, die bekering, die groei en die getroue diens kry sin en waarde wanneer alles in die naam van ons Here Jesus Christus gedoen word. Dit is die seël wat alles bind. Dit beteken jou lewe is nie meer jou eie storie of jou eie verhaal nie. Dit is sy verhaal deur jou. Elke woord wat jy praat, elke daad wat jy doen, elke gedagte wat jy koester, elke plan wat jy beraam, elke besluit wat jy moet neem, waar jy jouself ook al bevind, dit alles moet sy naam dra. Jy moet dit uitstraal in hoe jy dus as ware lewe. Dan word selfs die gewone dae, ja, die elke dag, elke oomblik van elke dag heilig. Dan word selfs die swaar oomblikke kosbaar, die moeilike oomblikke ligter. Stel jou net vir 'n oomblik voor hoe jou lewe sal lyk en hoe jou lewe sal klink as alles vir hom is. As jy alles vir hom doen. Dink hoe diep dit gaan. Is daar nog dele van my lewe waar ek vir myself leef? Waar ek in beheer van my lewe is? Waar ek probeer beheer neem oor die uitkoms of die toekoms? Waar ek my eie eer soek? 'n Dankie sê soek? Ag, ek kan nie sonder jou soek? Waar ek nie aan hom dink nie. Daardie oomblikke in ons lewens waar die Here nie vir jou die allerbelangrikste is nie. Dit sny deur die hart, want dit vra totale oorgawe. Dit vra dat ons alles sal neerlê, ons planne, ons drome, ons trots, ons vakansie, sportgeleenthede, pret en plesier. Dalk is dit selfs jou ambisie of jou vrese wat jy moet neerlê. Maar juis daar kom die vrede, die vrede wat ons so nodig het in 'n wêreld wat gekenmerk word aan onvrede. Wanneer ons sê, "Here Jesus, teken U naam hier, neem alles," dan rus ons in hom, dan deel ons in die rus wat die Here Jesus Christus vir ons bied. Dan leef ons nie meer vir onsself nie, maar vir hom wat ons met sy lewe liefgehad het, vir hom wat ons liefgehad het toe ons nog sy vyande was, vir hom wat ons liefgehad het toe ons ons rug op hom gedraai het. Sy naam bring krag en doel. Sy naam gee identiteit. Ondersoek jouself nou vandag en vra jouself die vraag: Dra jou lewe werklik die handtekening van ons Here Jesus Christus? Of staan jou eie naam, jou eie handtekening en jou eie vingerafdruk nog te groot? Kyk na jou prioriteite, kyk na dit waaraan jy tyd spandeer. Kyk na dit wat baie tyd in jou lewe opneem en antwoord dit. Vandag nooi ek jou uit, gee alles. Sê met jou hele hart: "Here, neem my lewe, skryf U naam oor alles." Leef alles vir sy eer, tot sy eer en om hom te verheerlik, want alles is veronderstel en moet oor hom gaan. Moenie dele terughou nie. Moenie sê, "Here, hierdie deel is myne nie. Ek sal self hier kyk" nie. Nee, gee alles en ontvang sy vrede. Dit sal jou lewe transformeer. Dan sal jy eendag voor sy troon staan en hy sal sê, "Kom in, goeie en getroue dienskneg." Mag hierdie woorde jou hart so diep raak dat jy nie dieselfde kan bly nie of nie dieselfde wil bly nie. Mag jou lewe nou 'n goeie Bybelse CV word. Jy kan dit natuurlik invul met al die gawes van die Gees en Al die goeie deugdes wat ons in die Bybel van lees, hier is maar 'n kort stukkie in die groot Bybelse CV wat ons nodig het. Maar nie vir mense se oë nie, maar vir God se oë en sy eer alleen. Laat die Here jou nou vul met sy Gees sodat jy kan leef tot sy naam en sy verheerliking. Mag die Gees jou lei om hierdie besluit vandag te neem. Amen. Kom ons dank. O Here onse God, baie dankie dat U ook in hierdie week met ons tyd spandeer het deur die woord. Baie dankie dat U deur 'n Bybelse vers tot ons gespreek het elke dag, waar ons ook kon ondersoek doen om te besef, is ons werklik waar ons moet wees? En mag U ons ook lei dat ons ons foute en tekortkominge sal raak sien, maar mag ons ook U genade raak sien en die leiding van die Gees en die woord as riglyn vir ons lewens, en mag U ons ook op hierdie pad van geregtigheid hou. Baie dankie vir U liefde. Baie dankie, Here, dat U ons U kinders gemaak het, en help ons, Here, om in hierdie CV, ons Bybelse CV, te werk en te skryf met die handtekening van Jesus. Want mag ons alles wat ons doen, sê en dink tot U eer doen alleen. In Jesus naam bid ons dit. Amen.